So Lounse, so 'n vraag wat ek in die verlede al baie gekry het oor field en ABO skiet, Saba, weet, in 'n kompetisie tipe setup is wat se boog is reg. Weet, mens sien altyd ouens met allerlei verskillende boë daarso en high-end goed, weet. En die vraag is dit kompeterend? Wat se boog is kompeterend? Hoe, wat, waar en weet, al dat klas. So nou Saterdag het ek ABO kompetisie wat ek gaan skiet. En ek het vir julle 'n boog bymekaar gesit. 'n Ou Z7. En ja, moenie na my vingers kyk nie, ek lyk soos 'n smurf. Ek is besig om 'n snaar te bou daarso. So die blou gee baie af. Anyway, ek het vir julle die booggie aan mekaar gesit. Ou Matthew Z7. Gewone HHA sight op. 'n Baie ou trophy teiken rest en dan het ek net vir my voor en agtersterp gesit. Net vir daai ekstra bietjie stabiliteit, aangesien ek open aided gaan skiet. Net so die manne skiet goed daarso. So ja, kom ons kyk hoe vaar hy en meer belangrik, kom ons kyk hoe vaar ek met hom. Want ons altyd die man agter die boog wat saak maak. En sê vir my in die comments, wat dink julle? Waar gaan ek top 5, top 10? Waar gaan ek eindig? So, kom ons kyk of ons gelukkig genoeg gaan wees, of goed genoeg gaan wees om die Z7 ten minste top 5 te haal en miskien is ons gelukkig en ons haal 'n podium. Maar sê vir my in die comments, wat dink julle? Waar gaan ek val in open aided met die Z7?